In hierdie video gaan ons die GPS-metode toepas op Genesis hoofstuk 22 vanaf vers um, 2. Voordat ons die GPS-metode toepas op Genesis 22, kom ons lees dit eers. Ons gaan van vers 2 af lees Genesis 22. God het vir hom gesê: "Vat jou seun, jou enigste seun, Isak, wat jy liefhet, en gaan na die landstreek Moria toe en offer jou seun as 'n brandoffer daar op een van die berge wat ek vir jou sal aanwys." en dan um, dan gaan ons verby 'n paar verse tot by vers 12. Toe sê God: Los jou seun, moenie iets aan hom doen nie. Nou weet ek wat jy doen. Jy het nie geweier om jou seun, jou enigste seun aan my te offer nie. Toe Abraham weer kyk, sien hy agter hom 'n skaaperaam wat aan sy horings in 'n bos vasgevang is. Hy het die ram gaan vat en hom in die plek van sy seun as brandoffer geoffer tenoem Abraham die plek die Here voorsien. Daar word nou nog gesê op die berg van die Here word voorsien. Dit is ek die Here wat praat. Ek lê eer by myself dat ek jou baie sal seën oor wat jy gedoen het. Jy het nie geweier om jou seun, jou enigste seun aan my te offer nie. Ek sal jou vrugbaar maak en jou nageslag so baie maak soos die sterre aan die hemel en soos die sand van die see. Jou nageslag sal die stede wonne sy vyand in besit neem. In jou nageslag sal al die nasies van die aarde geseën wees, want jy het my gehoorsaam. Daarna is Abraham terug tot by sy slawe en hulle het almal na Berseba toe gegaan. Abraham het daar gewoon. So kom ons gaan kyk hoe ons die GPS-metode op Genesis 22 kan toepas. Nou ons besef daar is drie prosesse: die verstaanproses, wat vir ons help om by die boodskap by aan die oorspronklike ontvanger te kom dan kyk ons of ons dit kan toepas in die 21ste eeu en dan kyk ons hoe dit kan kommunikeer. Maar kom ons begin by die verstaan proses en ons gebruik die akroniem van staart. En die eerste een is situasie. Wat is die situasie van Genesis 22? Nou ons weet dat God 'n verbond met Abraham gesluit in Genesis 12 roep die Here vir hom en Genesis 15 word die verbond hem gesluit dat die Here hom gaan seën en dat hy 'n groot nasie sal wees en hier in hierdie episode kom vra die Here van hom sy enigste seun te offer. So ons kan skryf hierop by die situasie, hy moet sy seun offer, sy seun Isak offer vir offer vir Isak. Dan nommer 2 gaan kyk ons na die tipe literatuursoort. Want die literatuursoort gaan bepaal hoe ons hierdie gedeelte gaan analiseer om um, want ons analiseer gedigte en um, stories en en um, simboliek 'n bietjie anders te nou in hierdie gedeelte het ons gesien dat ons dit met 'n prosa te doen en prosa kan ook onderverdeel word en hierdie is 'n narratief ons het in die eerste video gesien oor die narratiewe dat narratiewe kan verdeel word in gelykenisse in gesprekvoering en in hierdie geval is dit 'n storie En dit bring ons dan nou by die skrifgedeelte by die proses van analise. Nou moet ons weet dit is 'n dit is 'n storie, dit is 'n narratief. Kyk ons noumer 1 na die episodes. Nou 'n episode is basies 'n um, waar 'n uh, gebeurtenis afspeel met dieselfde karakters, plek en tyd. Nou ons sien hierso aan hierdie gedeelte is daar dieselfde karakters, Abraham en Isak en God. Dit is vir dieselfde plek waar 'n plaasvind sou. Hierdie is eintlik een episode. Genesis 22 vers 2 tot 19 is een episode. En ehm um, klompies episodes maak dan een verhaal. En dan die tweede ding waarna ons kyk in die proses van analise is die plotstruktuur. Nou die plotstruktuur is maar net die manier hoe die verhaal of die episode ontwikkel om ons aandag te bou. En dit word gedoen deur spanning te skep en ook spanning te verlig. En dan saam met die plosstruktuur kyk ons dan dan na die hoofelemente van hierdie gedeelte, die hoofelemente. Nou ons gaan dit sommer gelyktydig doen, die plosstruktuur en die hoofelemente. Nou soos hierso lees, dan sien ons dat ehm um, vers 2 God het vir Abraham gesê: "vat jou seun, jou enigste seun, Isak wat jy liefhet, ehm um, na die landstreek Moria toe en offer jou seun as 'n brandoffer daarop die berge wat ek jou sal aanwys. So onmiddellik voel ons aan my hiersose probleem. Is eintlik 'n groot probleem want God het dan vir Abraham gesê jy gaan enige groot nageslag wees en nou moet hy sy enigste seun opoffer. So mense kan sê hierdie probleem is die element wat spanning veroorsaak. En dit wil dan vir ons sê man, nou moet ons verder lees want daar's spanning, wat gaan nou gebeur? En dan sien ons van vers 12 af intussen in hierre in Here gesien maar Um, Abraham is desperaat, hy gaan sy seun offer. En toe God dit sien in vers 12, los jou seun, moenie iets aan hom doen nie. Nou weet jy, nou weet ek dat jy my dien. Jy het nie geweier om jou seun, jou enigste seun aan my te offer nie. Toe Abraham weer kyk sien hy agter hom 'n skaapram wat aan sy horings in 'n bos gevang is. Hy het die ram gevat en hom in die plek in die plek van sy seun geoffer. Toe noem Abraham die plek Die Here voorsien sê so die Here het vir hom 'n rammetjie voorsien in die plek van Isak. Daar word nou nog gesê op die berg, uh, van die Here word voorsien. Nou as ons kán sien van vers 12 tot 13 het ons hier so 'n oplossing. Die oplossing van die probleem God voorsien 'n 'n lammetjie of 'n ram. Oplossing. Mes kan sê die spanning word verlig. Die verligting van spanning en met um, hoe doen, hoe word dit gedoen? God voorsien 'n lammertjie. En dan van vers 16 af sien ons: "Dit is ek, die Here, wat praat. Ek lê eie by myself af dat ek jou sal seën. Wat hoor wat jy gedoen het. Jy het nie geweier om jou seën, jou enigste seën aan my te offer nie. Ek sal jou vrugbaar maak. Jou nageslag sou baie is, soos die sterre aan aan die hemel en soos die sand van die see maak. Jou nageslag sal sterre en besit neem en jy sal geseën wees en toe het Abraham ter gegaan na Berseba toe. So hier sien ons dan die resultaat. So hierdie episode het dan die drie elemente waarna nou ons kyk in episode is in die plotstruktuur. Dit dit 'n probleem, dit skep spanning, dit het 'n oplossing en dan het dit ook 'n resultaat. En as kyk ons dan ook na die hoofelemente hierse, so, ons sien dan die probleem is dat um, Abraham moet of hy moet 'n offer bring hy moet se enigsins seën offer. En dan sien ons hier gebeur iets wonderlik, die Here voorsien. Dis die ander hoofelement. Die Here voorsien. En wat is die resultaat? Ehm um, die Here gaan hom seën. Hy gaan baie seën ervaar. So die plotstruktuur het ons gesien probleem, oplossing, resultaat en die hoofelemente is hier sodat die Here het vir hom 'n 'n skaperom voorsien en die Here gaan hom dan ook geweldig seën. So mense kan dis sê dat ehm um, die boodskap en dis die derde ding wat hierso, wat is die boodskap? By die proses van analise is dat ons sien dat hierdie wat ons hierso geskryf het kan ons sê is dan ook dan die boodskap. En dan gaan ons na nommer 4 toe. Nou vergelyk dit met die res van die Bybel. Nou as ons die res van die Bybel lees dan sien ons maar die Here voorsien. Ehm uh, maar miskien moet ons net 'n bietjie bysê. Ons het so ietsie gemis hierso. Die Here voorsien en ek wil graag twee woorde hierso byskryf we op 'n uh, uh, verrassende manier. en ook op 'n onvoorspelbare manier, nie maar dit voorspel die Here gaan dit doen nie, onvoorspelbaar. En wat ons kan bysê is dat die Here mense gebruik in hierdie proses. Mense word gebruik. Abraham is gehoorsaam, mense word gebruik in die manier dat God voorsien. So mens kan sê dat die boodskap aan die oorspronklike ontvanger is dat die Here voorsien op 'n verrassende en onvoorspelbare wyse en hy gebruik mense en daai proses. Nou is die vraag, vergelyk dit met die res van die Bybel. Soos jy die res van die Bybel lees, dan sien ons maar dit is eintlik waar dat die Here op verrassende en onvoorspelbare wyse voorsien en hy gebruik mense ook in die proses. Daar's byvoorbeeld die verhaal van Josef. Josef word in 'n put gegooi en in die res van die verhaal is dat hy eindig in Tweede Binneval van Egipte en so word die hele volk later van hongersnood gered. Onvoorspelbaar hoe die Here werk. Dan die ander een is Naomi. In die Boeke Rut. Naomi verloor haar man, haar seuns en sy word hierdie ongelukkige weduwee, geen toekoms nie en dan op 'n buitengewone vir onvoorspelbare mennie en vir soen die Here en dan word 'n klein kind vir haar gebore met die naam Obed en hy word deel van die voorgeslag van Jesus. Dan die ander een is die boek van Ester. Ester was 'n uh, ehm um, is dit net 'n maande pa gehad, nie soos sy as 'n weeskind gewees in 'n vreemde land en in daai vreemde land in ballingskap in Perseë word sy um, gekies as die koningin omdat sy die skoonheidskompetisie gewen het en toe het sy later vir die koning gevra maar mense het te haar teruggetrek na die beloofde land en so het God dan ook op 'n onvoorspelbare wyse dan ook voorsien en dan sien ons ja die res van die Bybel getuig daarvan en dan ook kan ons Bybelkommentare lees om net ons bevindings te toets en ek kan vir jou waarborg as jy enige kommentaar gaan lees op studie Bybel dat die boodskap in die oorspronklike ontvanger is dan inderdaad dat die Here voorsien op verrassende en op 'n onvoorspelbare wyse en hy gebruik mense dan in die proses. So dit is dan die proses van verstaan. Ons gaan deur hierdie 5 stappies van situasie tipe literatuursoet, analese, res van die Bybel en toets. Dan kom ons na die boodskap by ons proklonvanger. Nou by nommer 2, eerste proses verstaan, tweede proses toepassing. Kan ons hierdie boodskap wat ons daag gekry het, toepas in die 21ste eeu kan ons. En dan vra ons vir onsself af, is dit seremonieel, kultureel of sefiel hierdie boodskap wat ons daag gekry het? Indien dit wel is, dan weet ons ons pas dit nie toe nie want dit is insidentieel. Alles wat kultureel, seremonieel en siviel is, is insidentieel. Beteken ons pas dit nie meer vandag toe nie want die seremoniele wette is in Jesus vervul. Ons kulturele bedrywighede is anderste en ons siviele wette is anderste van daai tyd. Dan sien ons dat die boodskap in die oorspronklike ontvanger dat God op of onvoorspelbare wyse voorsien is, nie seremoniele wet nie. Dis ook nie kulturele wet nie, dis ook nie siviele wet nie, maar dis wel 'n morele wet. Daarom is dit essensieel. Dis vir alle tye waar en daarom kan ons dit dan in die 21ste eeu toepas. Byvoorbeeld jy kan voel maar jy jou lewe soos Abraham sin en jy's absoluut in 'n doodloopstraat. Jy weet jy weet nie watter kant toe nie. En dan kan ons ook soos Abram later agterkom in die, in sy proses van gehoorsaamheid dat die Here kan wel voorsien op onvoorspelbare wyse. Um dis nie altyd maklik in die lewe as ons dinge ervaar wat nie vir ons sin maak nie. Jy weet ons worstel, ons vra vir homself, maar hoe gaan ek ooit uit hierdie situasie kom? Dan moet 'n mens maar net gefokus bly en gehoorsaam bly. Sorg as jy jou um omring met goeie vriende en dan op onvoorspelbare wyse as jy oë mooi, mooi op my oop hou sal jy ervaar dat die Here wel ons doodloopstrate soos Josef se doodloopstraat in die ehm um, put Naomi wat gevoel het my ek is weerloos ek is 'n weduwee Ester wat gevoel het maar ek is se weeskind ek is niks werd nie daai doodloopstrate kan vir jou 'n nuwe begin wees dit fussies jou soos die einde maar vir die Here kan dit 'n nuwe begin wees en dan kan jy ook soos Abraham sê maar die Here voorsien op onvoorspelbare en op verrassende wyse omdat hy vir ons lief is